Alle groot wees. Hierdie week gaan ons drie stasies uitpak waar ons lekker oefeninge gaan doen. En hier is weer video's wat mooi vir jou gaan wys wat jy moet doen. Stasie 1. Gooi en vang. Vir hierdie stasie het jy die volgende nodig: 'n tennisbal en 'n muur. Jy gaan die bal teen 'n muur gooi en dit vang. Jy gaan dit dan weer teen die muur gooi en weer vang. En jy gaan hierdie oefening 10 keer doen. Of as jy soos juffrou 'n maatjie het wat saam met jou dit kan doen, dalk 'n boetie of 'n sussie, is jy meer as welkom. Kom ons kyk na die video. Stasie 2. Instruksies. Vir hierdie stasie het jy 'n groot genoeg plekkie nodig waar jy vrylik rond kan beweeg. Vra vir boetie of sissie om saam met jou hierdie instruksies uit te voer. Kom ons speel 'n speletjie. Simon sê. Simon sê, hop 3 keer vorentoe. Simon sê, beweeg 5 tree agteruit. Loop 2 tree sywaarts na regs. Simon sê, of Simon sê, spring 10 keer op een plek. Jy kan verskillende instruksies uitvoer. Simon sê, loop 3 tree vorentoe. Simon sê, draai 2 keer in die ronde. Simon sê, loop 3 tree links. Hardloop op een plek. Stasie 3. Gooi 'n bal sywaarts. Vir hierdie stasie het jy 'n bal en 'n muur nodig. Draai jou lyf sywaarts sodat jou skouer na die muur toe wys. Gooi die bal na die muur en vang die bal. Probeer om nie jou lyf te draai na die muur toe nie. Draai nou na die ander kant en herhaal die oefening. Doen hierdie oefening 10 keer. En dit is dan nou weer ons oefeninge vir die week. Julle moet 'n lekker week hê graad 2's en dit is so lekker om julle weer bietjie by die skool te hê. Lekker oefen.